Die skutkuns savant is terug met 'n nuwe treffer. Ek praat natuurlik van niemand anders nie as Wiki Wiki Wa DJ Maestro en hy is hier met 'n splinternuwe treffer. Baie welkom, man. Yesterday. Hoe ry die boer? Waar die gedagte vir hom vandaan gekom? Presies van daai. Ons het 'n music video geshoot so 2 jaar terug en toe het iemand die dingetjie, ek kan nie onthou of iemand in die music video, ons het so die dingetjie begin saam sing en toe dog ek, hoe ry die boer, maar hoe ryf die boer? Want ons almal ken die sokkie kant van die boer. Hoe ryf? Hoe ryf die boer? Ja. Maar hoorie, en ek moet vir jou sê, 'n rooi Ribbok ram is natuurlik nog een van my groot gunstelinge, nadat my jong span by die huis ook vir my voorgestel het aan die maestro. Loufi sing ook 'n versie of twee. Lekker. Ja, yes, wat 'n eer om hom op die track te kry. Ons het laas jaar mekaar vinnig ontmoet. Toevallig toe Rooi Ribbok Ram uitkom, toe stuur hy vir my 'n boodskap, toe sê hy, hierdie is Spike, hy wil graag saam met my werk. Toe ontmoet ons mekaar so 'n paar maande daar later en toe ek hierdie song weer ontdek, ek het hom so 2 jaar terug al gemaak en hy het nooit iemand gekry wat saam reg pas op hom nie. Toe is ek bly ek het hom uit die argiewe uit gaan haal en toe Loufi op hierdie ouetjie klim, toe skud dit. Hy het glad nie geloof op die nie. Dit het geskud toe hy opgeklim het. Hoorie, en wat die lekker Afrikaanse dansmusiek. Julle ouens is, it's happening. Ek meen, dis Sossie, dis Van Pletsen, dis Jaakie, dis natuurlik jy ook en goeders. Hoe ervaar julle dit? Ek meen, obviously daar is net sal 'n ou dit 'n oplewing noem of kom die mense nou agter nie, maar dis actually nogal lekker. Dis nice. Ja, ek dink dit is 'n golf van nuwe kuns wat net oorspoel in die Afrikaanse bedryf en ek geniet dit ongelooflik baie, want iets wat nuut is, beteken dit is jonk en dit kan soveel rigtings ingroei en ek voel almal wat besig is om hierdie ding groter en groter te maak, verdien dit 100%, want hulle is so talentvol en niemand is skaam nie. Niemand voel daar's 'n boksie wat jy in moet produce of moet sing of moet DJ nie. Dit is 'n free for all en jy kan maak net soos wat jy wil, solank jy kan skud daarop, dan is ons happy. En dis seker 'n verskriklike lekker kreatiewe proses met die doef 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 en die Afrikaans wat so lekker saam met mekaar kan werk. Ja, kyk, ek het vir 'n rukkie net Engels geskryf, maar die oomblik toe ek in Afrikaans begin skryf het en ek het gehoor hoe lekker rol die r's en al die sê dinge wat daar in Afrikaans is, toe voel dit soveel meer tuis om te fokus op Afrikaans, want dis wie ek is, dit is deel van ons kultuur, dis deel van ons Afrikaans wees en toe ek dit begin doen, toe besef ek, maar hier is die lekker gedeelte van musiek. Daar's nie jy moet hierdie en jy moet hierdie nie. Dit was genuine net die harder en lekker wat mense in Afrikaans kry daar. En vir die tipe styl en goeters is dit ook net iets wat jy kan doen en kan verstaan. Jy wil dit so hê, jy hoor hierdie beat en jy hoor hierdie synth en jy hoor dit. Maak dit dit vir jou makliker om dit self te verwerk, jy weet, te produce? Ja, ek dink verseker, ek is baie dankbaar dat ek al jongs geleer het om te produce en om lank in die studio te sit en my kuns so mooi as moontlik te kan kry, want nou wat ook al ek dink en wat ek imagine moet uitkom, kan ek gaan sit en ek kan fine tweak en ek hou van hierdie klank en hierdie klank. Ek hoef nie vir iemand te sê, hoor nee, ek hou nie van hierdie, of ek hoef nie verbalized te wees oor hierdie klank nie. Ek kan dit net uit my brein uitkry. En dink jy mense onderskat dit partykeer wat dit verg om DJ te wees, plus vervaardiger, plus skrywer, plus al daai dinge? Ek dink verseker, baie mense het 'n mispersepsie van wat DJ is en wat production is. Baie mense sal, as ek sien maar 'n set speel, sal hulle vir my sê, remix gou sommer hierdie liedjie of hierdie ding. Daar's 'n verskil om te DJ. Dit is wanneer jy klaar bestaande musiek met mekaar mix. En production is van scratch af. So die song wat ek nou net perform het, die bassline, die kick, alles is gemaak en gebou om by mekaar te pas. Wat 'n vreemde of snaakse request het jy al gekry? Dis altyd die interessantste wanneer jy mid-set is en daar's die meeste energie en dan wil hulle vir jou vra om 'n boereliedjie te speel. So toe dog ek, as ek hierdie song kan perform, dan gee ek jou ten minste so 'n intro van 'n boereliedjie en dan vat ons hom terug na die rave gedeelte toe. Waar gaan ons jou kan sien? Waar gaan ons jou kan hoor? Ek hoor die dinge is besig om te gebeur. Ja, nee, ek's baie dankbaar. Ek toer op die oomblik saam met Early B, so as jy sy show kyk, gaan jy verseker my sien open vir hom. Ons is hierdie naweek bietjie in Bloemfontein. Nice. Volgende naweek dink ek is ons bietjie in die Oosrand en die res van die jaar is nogal stewig met shows, so iewers in 'n dorp gaan jy kom sien hoe ons kom ruk.